Die profetie in aanbrengt naar ons net vinnig vir u sê. Dit betekent dat wanneer Vader zijn vergadering inroep, weg van die houten klip, dan betekent dit, hij leer hulle om recht te aanbid. Nou is uitgevang. Gebede wat 1.5 uur aanhou, is nie aanbidding. Een gebede wat 15 minuten hou, is ook nie aanbidding. Een gebed wat 10 secondes duur, is ook nie aanbidding. En daarom moet ons eerst naar aanbidding gaan kijken in sy werkelijke context. Nou, die mooiste voorbeeld dat ik vinnig kan aandink, is die ding van een man wat op een vrouw verlief raak. Hy raak so verlief op haar. Hy word amper soos Toosjes, een dichter. Skielik is die licht blauwer as blauw en die pink is pinker as pink en al hierdie goede en hy hoor muziek wat ander mense nie hoor nie en so meer. En dan sê hulle, en hy dra goedjies vir haar aan en hy hou die kar se deur oop en hy doen allerlei dinge en dan sê die mense, hy aanbid die grond waarop sy loop. Nou nie mooi hoor wat sê hulle, hy aanbid haar nie, hy aanbid die grond waarop sy loop. Iets om gemis, ja, is het niet? Dis so. Maar hij is so dankbaar dat hier die grond, hier die wezen, karwei, vind je voor mijn aangezicht, hier laat loop. En hij zegt dank je voor die aarde. En hij vergeet om voor Vader dank je te zeggen voor die lieflijkheid wat hij op ons bedient. Nou, wanneer ons in die nieuwe fase van aanbidding ingaan, dan betekent dit niet ons sê gebede opnemen. Ons doen niet dit nie. Nou, kom eens kijken een beetje vanaf naar die dwaling. Om lang gebede op te sê is niet aanbidding. Is niet aanbidding. Ek hoor jou so as jy, hy staan die spul so en kyk, jy weet daar by die tempels trappies. Nou staan die fariseers met hulle mooi kleren en hulle viskop hoedjies, dagonbedrijf. En hulle bid en hulle bid en hulle bid, en hy kan verwonder aan die ding. Nou sê, julle doen baie gebede om deur die mense gesien te word. Maar hulle doen niks. Daar sê, so ons moet oppas dat ons nie die ding verkeerd verstaan. Aanbidding is doen. En ons het dit gemis vir baie jare. Wanneer jy iets doen, as jy nou vir hierdie meisie in jou lewe goed doen, dan demonstreer dit jou liefde vir haar en andersom. Andersom. Werk ook so. Maar ons moet kyk na wat sê Levitikus 22 vers 31. Kom ons blaai net gou-gou. Hy is net na Genesis, hy is nabij. Blaai net daar na Levitikus toe. Levitikus 22 in die 31ste versie. Daar lê die antwoord van aanbidding. En hoor hoe mooi sê hy hom. Hou dan my gebooie. Met ander woorde, dit is soos wat my vrou sê vir my sê, sy is besig om te stryk. Nou sê sy vir my, hou net vir my die strykyster. Ek gaan net gou kom bys toe. Nou staan jy daar. En jy hou hom. Jy kan hom nie neersit nie, want dan doen jy nie meer wat sy jou gevra het nie. Dit reg. En as sy nou terugkom, dan vat sy nou oor, dan gaan sy nou aan met haar bedrywe. Maar ek hoor hier staan geskrywe, hou dan my gebooie. Dit is asof Vader sê, ek gaan eendag na julle toe terugkom, maar intussentyd hou my gebooie. Nie kosbaar nie. Ja, hou my gebooie. Dan sê hy, en doen dit.
Ek is nou baie dankbaar dat terwijl ek die strijkester vastgehou het, het sy nie gesê, strijk so lang tot ek terugkom. Maar die feit van die saak is, vader sê, hou my gebooie, moet dit nie dat het weggaan van jou af nie. Moet nie vervreem raak van my liefde, wat ek jou mee omring, wat my gebooie is nie. Moet nie vervreem raak daarvan nie. Doen dit, doen dit, doen dit, doen dit. Kan ek eens dom vragen vraag, hoeveel van julle manne in die afgelopen maand vir julle vrouwens sê, ek is vir jou lief tot die dood ontskei? Jy sien, ons is in die moeilikheid, van maar wat jy lieg. Jy sien, die ding, geliefde, is nou precies, dankie vir julle passie en julle omgee. Ek weet nie hoe kostbaar is het vir my om hier te staan, nie. Om na hierdie seuns en dogters te kyk wat vader van self afgesonder het. Sê net vir my, hoeveel van die vrouwens het al die afgelopen maand weer haar man bietjie een kant toe getrek en sê, liefie, ek heb baie lief vir jou. Wat met die handjies kry? Ook nie. Want daar is enekie, ek gooi haar, gaan nie vast sê sy lief nie, want ek is bang vir Jakko. Maar, jy moet nou verstaan, dat dit gaan oor om dit te doen, om die gebooie te doen. Nou kom ons lees net so bietjie verder. Numeri 15:40. Numeri 15 vers 40 vat ons so 'n bietjie dieper. Hy sê die 40ste versie, sodat julle aan al my gebooie mag dink. Al my gebooie mag dink. En dit beteken dat Vader sê, jy moet bezig wees met my 10 gebooie wat ek vir jou gegee het. En wanneer jy dit doen, dan is jy bezig om vir die heelal te bevestig dat jy aanbid my. Dat is hy. Nou, hoor mooi is hierdie ene. Ek is Jod, hy wil hy. Jahwe van die leerskare, wat jou uit Egypte land uitgeleid het, hy het nooit vir hulle daar binnen gesê, asjeblief, doe een bykie sendingwerk hier in Egypte land, en man, weer die oude Egyptenaarkies, ach, hele was een bykie lief, maak hulle by mekaar, bou vir hulle nog so paar torens met een hoender aan boop, maak hulle by mekaar, julle is toch allemaal diezelfde, hy het dit nie gedoen nie. Hy sê vir Moses, lei my volk uit Egypte land uit, sodat hulle my alleen kan aanbid. En dis die kostbaarheid van die oomblik. Nou, sodat julle aan my gebooie mag dink en dit doen. Nou hier staan geskrywe, en aan julle Vader Jahwe heilig mag wees. Dit beteken dood en volg dit, as jy nie die gebooie doen nie, is dit een getuienis dat jy is nie heilig vir hom nie. Jy is nie sy vergadering nie. Het is toch eenvoudig. Kom ons lees wat sê Nehemia 1 in die 9e vers. Nehemia, ons leef in die tyd waar die Nehemia bediening weer geactiveer moet word. Ons sal later daarover praat. Maar Nehemia 1 vers 9. Maar as julle julle tot my bekeer en my gebooie onderhou en dit doen, ek hoor dit elke keer, as julle terugkeer na my gebooie en dit doen, terugkeer na my gebooie en dit doen, dit is een aan mekaar waarskuwing. As julle julle bekeer van wat? Van wat? Ons het opgehou om die gebooie te hou. Is dit nie? Kom nou. So, nou sê hy, bekeer julle van die ding. Hou my gebooie en doen dit. Nou sê, en my gebooie onderhou en te doen, al was julle verjaagdes aan die einde van die hemel, dan sal ek daar vandaan julle versamel en hulle bring die plek waar ek uitverkies om my naam te laat woon. Nie waar een stukkie lappie aarde is waar hulle wil gaan woon nie, waar sy naam weer kan woon. Kom man, jy verstaan nie wat hier geskrywe staan nie,
Hy sê as my vergadering 'n onheilige vergadering is, kan my naam nie daar woon nie. Dit is waarom die vergadering geheilig moet wees. Die gebooie moet gehou word, sodat sy naam daar kan woon. So ons het eintlik aanbidding so 'n bietjie skeef getrek. Maar Vader, baie dankie dat U vir ons help om hierdie lievelingsmoment weer ons eie te maak. Matteus 5 vers 19. Matteus 5 vers 19. Nou hoor nou hierdie verskriklike ding wat hier uitgespreek word. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer. Luister nou geliefdes, wees aan die woord. Die een wat u en ek van die hout en klip af weggevat het en by mekaar gebring het. Is nou hulle, hy sê, elkeen dus wat een van die minste van die gebooie breek en die mense so leer, sal die minste in die koninkryk van die hemele genoem word. Hoekom word die minste genoem? Hulle is nie daar nie. Hoekom jy iets noem, terwyl hulle nie teenwoordig is nie? Jy hoor nie wat jy aangaan nie. Dit gaan oor aanbidding. En aanbidding gaan om sy gebooie te doen, te hou en dit te doen. Ek weet het is lekker warm, jy kan maar so'n bietjie papieren rondswaai, en laat my dink aan die ou grapje oor die sonde. Elke keer as jy sonde doen, dan word het aangeteken in een boek, en in hier namals moet jy dan nou, as jy 10 sondes per dag gedoen het, moet jy 10 sondes, 10 keer bolle makiesie slaan, jy weet, so aan, so aan. En toe vraag hulle vir die man, waar is jou vrou? Sê hulle nie, hulle gebruik haar vir een fan in die kombuis. Jy sê, elkeen dis wat een van die mense van die gebooie breek en die mense so leer, sal die mense genoem word in die koninkryk van die hemele. Maar nou, geliefdes, bedien sy majesteit altyd die ander kant ook, wat so verskriklik kosbaar is. En hoor, hoe sê hy om? Hy sê, maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Dit beteken dat Vader Jahwe plaas een baie hoë prioriteit op sy aanbidding. En jy kan hom nie aanbid sonder sy gebooie nie. Daar bestaan nie een manier nie. Want as jy dit los, as jy die geringste van hierdie gebooie breek en mense so leer, dit is een waarskuwing wat een koue rilling oor een mense lichaam stuur. Johannes 4:23, hy is nie ver daarvan af nie. Johannes 4:23, dit gaat oor die verhaal van Messie wat by die put sit. En dan kom die Samaritaanse vrou daar aan, nou sy besig met godsdienst. Sy sê vir hom, hy vraag vir haar water, hy sê, jy kan nie met my praat nie, jy is die dier en ek is een Samaritaan. Ons praat nie met mekaar. Sy is nou alweer op hierdie godsdienst bezigheid. Hy sê, vrou, as jy geweet het, wie vir jou vrou geef vir my water, dan sou jy vir hom gevraag, geef vir my die water van die lewe, waarvan ek tot in ewigheid nie dors kan word nie. Jy mis die punt. Met ander woorde, die vrou het godsdienst wat sy aanbid. Sy aanbid nie Messia, die fontein van die lewe nie. En dit het onder ons plaas gevind. En ons het goeie godsdienst gehou. Jongen, ons het dan op 'n kol goeie godsdienst gehou. En so waar, sonder die gebooie. Ons het nooit gehou nie. Dit het afgesterf, dit het tot niet gegaan. En daarmee saam, hierdie lieflikhede van aanbidding tot hom, oor wie sy naam uitgeroep is. Wat een skandalige toestand. Dit is hoekom Jesegiel 34 in aksie is. As jylle het jylle vet gevoer, jylle het jylle met wol bekleed, en jylle die water, wat my skape moes drink met jylle pote, troebel getrap.
Dit is een verschrikkelijke oordeel oor die wat die gebooie breek en mense so leer. Vader het klag praat. Johannes 4:23, maar daar kom hy. Hy sê vir sy sê vir hom, hoor jy, jy sê ons moet nou in Jerusalem by die tempel gaan bid, maar die tempel is toch niet groter as ons vader Jacob wat hierdie put gegrawe het. Sy verstaan nie eens waaroor gaan die hele story nie. En dan help hy haar maar oor die bult. Hy sê vir haar vrou, daar kom 'n uur en dit is nou. Wanneer die ware aanbidders, Vader Yahweh in Geest en waarheid sal aanbid, want hy soek ook mense wat hom so sal aanbid. Nou hier kom nou die moeilikheid. Verse 24. Vader Yahweh is Geest. En die wat hom aanbid, moet in Geest en in waarheid aanbid. Geest en waarheid. Nou is hier een probleem. Word daar van jou Geest gepraat, of word daar van Vaderse Geest gepraat? Dit beteken, as die gebooie nie gehou word nie, kan jy hom nie in Geest aanbid nie, want jy weerstaan sy gebooie. Wat is waarheid? Sy gebooie is waarheid. Kom ons kyk net gauw. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Is dit een waarheid? Ja. Ja. Maar as jy een godsdienstigheid oprig en jy sê, ek gebruik sy naam daarvoor, dan beteken dit, jy het uitbeweeg. Met andere woorde, jy het hier een godheid opgerig wat nie hy is nie. So jy aanbid hom nie meer. En dit is hoekom Paulus in Athene aankom en dan sê hy, Atheners, ek is stom verbaas. Ek sien dat jy in elke opsig een godsdienstige stad is. In elke opsig. Maar kom nie so 'n bietjie uit julle stad uit. Hierdie altaar wat hier buiten kan staan, wat nie een naam op het nie. Ek wil julle bietjie vertel van die altaar van hierdie onbekende God. So wat doen hy? Hy trek hulle weg uit hulle godsdienstoomblikheid. Hy maak hulle los. Hy sê, kom bietjie hier na toe. Ek het 'n ou storiekie wat ek vertel. Hy het 'n seentjie gehuur vir 'n rand 'n uur om die skoolklok by die altaar te lei. En ek sien hierdie ou seentjie staan daar by die altaar, ding ding, ding ding, ding ding. En nou kom daar 'n ou baasie aan en hy sê, wat gaan jy aan, hoekom lê jy die klok? Nee, daai oom wat daar onder die boom sit, hy sê, hy gaan 12 uur iets sê oor hierdie onbekende God, hierdie boortjie wat op hierdie altaar is, hy gaan daar oor praat. En dan kom daar nog ons en nog ons, later is allemaal om die altaar, toe staan hy op, toe vertel hulle van Vader Yahweh. Ek sien, geliefde, godsdienst het ons godsdienste gemaakt, maar ons losgemaakt van die aanbidding tot Vader. Kan jy dit nie sien nie? Die hout en klip ding het Vader uitgefaseer. Maar kom ons kyk 'n bietjie daarna. Enige vorm van 'n leuen plaas jou buite die grens. Nou, die grens wat getrek is, is die 10 gebooie. Ek meen, selfs Bilam sê, ek kan nie hierdie volk vloek nie. Nou sê Balak vir hom, hoorie man, hierdie krywa vol goudstawe, dis mos genoeg man, vloek die volk, vloek die volk. Hy sê nee, ek kan nie een volk vloek wat deur Vader Yahweh geseën word. Bring dit vir jou warmte. Wanneer ons sy heilige vergadering is en ons is in aanbidding en hulle vloek ons, is daar moeilikheid. Groot moeilikheid. Jy mag nie. Selfs ook Bilam het dit geweet en ons vandag slimmer as Bilam.
Sien, enige vorm van een leen, enige vorm van een leen, plaas jou buiten aanbidding. Dit maak je ding nogal een beetje taai. Enige vorm, enige soort leen, plaas jou buiten aanbidding. Malachi 3 vers 13. Lees gauw bykie daar, Malachi 3 vers 13. Onthou, ons thema is die profesie en aanbidding. So die profesie spreek om uit teen non-aanbidding of teen die verkeerde aanbidding. Nou kom ons kyk een bykie, Malachi 3 vers 13. Vermetel is julle woorde teen mij, sê Vader Yahweh. Vermetel is julle woorde teen mij. Deuteronomie 7 sê, jou het ek uitverkies onder al die volke wat op die aarde is om een eiendomsvolk te wees. Het is nie so gesê nie. Nou sê jy die volk nie. Ons het daar by die hout en klip geleer. Dat die gebooie is nou somme twak. Dis uit die oude doos, ons is klaar daarmee. En ons sonder ons ook nie meer af van die volke van die lande nie. Want jy het nou allemaal uitverkies. Want iets by die paal alles verander. Malachi 3 vers 13 sê, julle spreek vermetelde woorde teen my, vermetel is julle woorde teen my, sê Vader Yahweh. Nou vraag julle, wat het ons onder mekaar teen nie gespreek? Ons is dan een godsdienstige volk. Wat? Die woorden wat ik gesprek het, was die volgende. Die 10 gebooie is afgehandeld. Die huweliksverbond is gekanceleerd. En hulle leer die volk hier buiten. En die Israël predikers leer die Israëlieten. Het is weg. Dit bestaan niet meer. Ek is nie die regter nie, maar net een klein seentjie wat baie bezorg is oor die toestand. Wanneer het ons het gedoen? Toe ons getrouheid teenoor Vader omskep het in democratie. Hoor my wat ek sê. Toe ons getrouheid teenoor Vader omskep het na democratie. Nou kom ons kyk net vinnig. Ek gaan nie lang bezig hou nie, maar ek moet dit gauw goed deerdra. Democratie, die Grieks praat van demokrasia. Nou hoor nou mooi, wat beteken demo, beteken mense. Dit is nie daar over die wim demonstreer nie. Demo beteken mense. Krasia beteken, wat beteken hy? Ons regeer. Wie? Die mens. En jy hoor dit in hierdie kostbare boerland. The people must rule. Jy het dit gehoor. Oor. Nou hier is nou die moeilikheid. Wat is so 'n aanbidding is dit nou? En dit het die weg geopen om te sê, almal is gelyk in die oë van God. Kleine lettertjies, aanhalingsteken. Wat er ene? Jesegiel 28 vertel vir ons, wie is die God van ewigheid? Die een wat in die middel van die tuin was. Wow. Maar dis ook hy wat vir Messias sê, sien jy al hierdie koninkryk en die heerlikheid, aanbid my, dan gee ek dit al van jou. En toe vang hulle die klein vergaderingkie uit, hulle sê, julle moet julle demokratiese wil uitoefen, sodat daar vrede kan kom in die suide van Afrika. Toe hou ons op om Vader te aanbid. En nou is die skurwe hakskeen op ons nek. Wie het ons aan toe gebring? Demokrasie. Wat gemaakt het, dat ons die gebooie nie meer hou nie, nie meer doen nie.
So ons het eintlik aanbidding uit die verkeerde hoek af verstaan, het ons nie. En julle is nou so stil soos 'n taxi met vier papwiele. Verstaan julle wat ek vir julle probeer sê? Daar sê, kom ons vat hom nog 'n bietjie dieper. Dit het die gevolg laat groei dat die demokratiese mens besluit het wat die wil van Vader behoort te wees. Nou, ek weet, ons skud ons koppe vir die goed, maar ons lewe elke dag in die werklikheid daarvan. Demokrasie in Suid-Afrika het besluit wat die wil van Vader behoort te wees. Jy mag nie diskrimineer nie. Jy weet, hy kom eintlik van die Latijns af, discerner, wat beteken om intellektueel te kan onderskei. So jy moet 'n koolkop word, jy moet nie onderskei nie, want dis teen die wil van demokrasie. En die oomblik as jy Vader Jahwe aanbid en sy gebooie hou, is dit 'n oortreding binne 'n demokratiese bestel. En nou glimlach ek daaroor, want Vader het sy vergadering binne in die demokratiese bestel vir homself afgesonder. Halleluja! Julle het te veel geëet, dis hoekom julle ooglede so swaar is. Goed, kom ons kyk. Die vraag is nou, het Job iets te sê gehad oor hierdie wegholvuur, hierdie ding wat die wêreld verteer hier buiten? Het Job iets daarover te sê gehad? Kom ons kyk daar, Job 34 vers 8. Ek is amper klaar. Job 34 vers 8. Hoekom, dis profetiese woorde, hoekom is hierdie volkie geknel in die toestand waarin sy sit? Ach, en ek praat soms in Hebreë algemeen. Maar nou nie van my opgetrek raak daarover nie. Ek quoteer net wat Job hierso sê, en ek is nie Job nie, maar hoor wat staan hier geskrywe in Job 34, 8. Wat in die geselskap loop van die werkers van ongeregtigheid. Oeh, jy verstaan nie wat hier geskrywe staan nie, aan wie het jy nou net gedink? Aan Julius? Nee, vergeet hom, die werkers van ongeregtigheid. Wat sê Vader in Jesegiel 28 van die Satan? Hy sê, volmaak was jy die dag toe ek jou geskaap het, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. Dit beteken dat die werkers van ongeregtigheid is die wat teenoor Vader in sy gebooie standpunt ingeneem het. Wie dien hulle nou? Hulle word werkers van ongeregtigheid. Waar is ongeregtigheid gebore? Vanuit die Satanse hart en gemoed. Dit is 'n delikate ding waarby ons aangekom het. En dan gaan hy verder en wandel saam met die goddelose mense. Is 'n bietjie taai, nee. Ach, maar dankie dat alles by die paal verander het. Ek het vir jou baie slegte nuus. Niks het by die paal verander nie. Die Messia het die wet en die profete vervul by die paal. Jy is in die moeilikheid. Halleluja. Nou sê, so jy verag wat hy vervul het. So wat gaan ons doen? Hierdie vergadering kies om die gebooie te hou en dit te doen. Lieflik. Job 34, die 10de versie, en nou net 2 versies aan. Job 34, 10, hoor mooi. Daarom, manne van verstand. Ars, hy sê hom so mooi. Hy sê, daarom, manne, en sit ek homself by, en vrouwe van verstand. Hoor hoe mooi sê hy. Ver is Vader Jahwe van goddeloosheid. En wat nog? En die Almagtige
van onrecht. So hy is ver daar vandaan af. Maar democratie het ons geleer om deel van die ongerechtigheid te worden. Zien jullie dit? Nou, als het deel is van hierdie ongerechtigheid, hoe kan ons bekend staan als zij vergaderen? En wat is een soort offer kan jy en ek bring binnen in een staat van ongerechtigheid? Dit maakt het moeilijk, nee. Maar dit is hoekom ons hierdie oomblikke gebruik om vir u te koester te begeleid, dat ik kan verstaan dat aanbidding het aan een baaikie aan. Nou trek ons nie die baaikie uit, so jy nie die baaikie sien nie, maar jy sien wat is ware aanbidding. Het jy al? Oké, okay, is daar iemand is wat geplaag is op hierdie stadium van Klasvakie, alsjeblieft sta net op je stoel en sê so. Jy sal sien hoe vannacht vlug hy. Nazarie. Die vraag is nou, wat is soort aanbidding het uit hierdie saamgeflansde poel ontwikkel? Wie word hier verheerlik? Anders as die Satan. Kom. Maar binnen in hierdie omgeving, binnen in hierdie polse liederlijkheid wat hier aan die gang is, kom Vader, en dan haal hy sy seuns en sy dogters, u wat vir my sit en kyk vandaan. Ek kom haal die seuns en dogters uit hierdie plek, uit weg, uit die hout en klip, uit hierdie minachting en verachting en ongerechtigheid wat hier aangaan. Hy trek hulle daar uit en hy bondel hulle by mekaar om te kom sê, ons het u lief, u majesteit. Ja, so dierbaar. Nou, Jesegiel 33 vers 17, kom plek op die kant toe. Jesegiel 33 vers 17. Maar die kinders van die volk sê, die weg van vader Jahwe is nie recht nie. Hy praat nie van die vreemde nasies nie, hy praat van sy eie volk, hy sê. Maar die kinders van die volk sê, die weg van vader Jahwe is nie recht nie. Hoeveel keer het hy dit in Suid-Afrika al gehoor? Baie. Ja, is dit nie? Hulle sê hom so, sê so. Die volk sê, die ding wat julle verkondig, nie, dis uit die hel. Wie dit al ervaar? Ek het al baie gehoor, sê vir my, goed wat jy oor praat, is uit die put van die hel. Maar, nou sê vader, hy gee die antwoord, hy sê, terwyl toch hulle eie weg nie reg is nie. Hulle sê, vader Jahwe se weg is nie reg nie. En dan vergeet hulle eie weg is ook nie reg. Hy het dit klaar geantwoord, en dis die kostbaarheid, en die profesie oor aanbidding is finaal. Spreuke 1 vers 31, Spreuke 1 vers 31 sê, daarom sal hulle eet van die vrug van hulle wandel en versadig word van hulle planne. Nou vraag ek net vandag vir u. Ach, en die mens mag seker so nou en dan so bietjie uitgesproke wees. Wil net ietsie vertel, ons staan op in die lughawe op Singapore op pad New Zealand toe, na die kinders toe. En daar staan een Samosa daar. Maar hy is mooi aangetrek, mooi netjes. Nou praat ons tweetjes met mekaar, boers, hy hoor. En hy sê vir my, ek ken Suid-Afrika, ek was ook daar. En hy sê vir my, Suid-Afrika het net een probleem. That's you white people, you are the problem. En toe sê ek vir hom soms so, in my boere Engels, vertel ek nou van die volgende. Ek sê vir hom, okay, ons is die probleem. Maar sê jy nou net vir my. Ons was het eerste wereld volk. En toe maak ons onszelf het derde wereld volk. Deur vir iemand die stokke te gee, van wie vader gesê het, ons het nie mag gee nie. Ek sê vir hom, hoe is het moontlik dat
hulle het recht gekregen om een eerste wereldland in 25 jaar af te breken tot niks. Hoekom? Want vader het nooit gesê, hierdie volkie moet om deur democratie aanbid nie. Nooit nie, nooit so gesê nie. Nou sê, maar ek sê vir hom, terwijl ek op die voete is, ek wil net vir jou iets vertel, hoe is het moontlik dat hierdie regering maak 800 wette om 57 miljoen te beskerm teen 2,5 miljoen. I said, that doesn't make sense. And you go back and tell that to you people, to your people. In elk geval, ons probeer vandag vir u sê, dit maak nie saak waar jy op die planeet kom nie. As hulle hoor, jy kom van die klein volkie af, is die hel los. Die Satan haat hierdie volkie. Om wat die rede? Omdat sy is onder die profesie gebore, wat hy nie ongedaan kan maak nie. Prys sy kostbare naam. Nou, met die nodige eerlijkheid moet ons erken dat ons vandag juist eet van die vrug van ons handewerk. Ons het kruisies getrek. En ek het al hieroor gepraat. Een kruisie beteken is verkeerd, is het nie? Die juffrou sê so. Regmerkie lyk nie so kruisie. Maar elke jaar, elke 5 jaar gaan hierdie volk, en dan gaan sê, dis verkeerd. En alles gaan verkeerd, maar dan stem sy weer, omdat het verkeerd is. Sien, dis democratie. En daar is geen aanbidding vir vader in hierdie opsies. Galasiërs 6 vers 7, kom ons praat, ek het nog so 2 minute, dan is ek klaar. Hy sê, moet nie dwaal nie. Paulus sê, moet nie dwaal nie. Hoekom? Vader, ja, wil het om nie bespot nie. Want net wat die mens saai, sal hy maai. Volk, wat het jy gesaai? Democratie. Nou kerm jy oor wat jy maai. Jy het dan self gesaai. Maar dankie vir die wat losgekom het, wat vrygekom het, wat afgesonder, prys sy kostbare naam. Regstelling kan dus alleenlik geskied. Hoe? Hoe? 1 Samuel 7 vers 3. Dit is nou terug in die skrifte. 1 Samuel 7 vers 3. Maar Samuel het met die hele huis van Israel gespreek. Ook die kleindochterkie wat gebore sou word. Met ander woorde, sy woorde het aanhou trek, so deur die geslagte, tot hier, vanmiddag. Ek weet, dis lekker warm hier, maar jy moet asseblief onthou, die hel sê hulle is baie warmer as wat vandag is. 1 Samuel 7 vers 3. Maar Samuel het met die hele huis van Israel gesprek en sê, as julle my, met julle hele hart, tot my bekeer, kom ons lees die tekst, skryf staan. As jylle met jylle hele hart jylle tot vader Yahweh bekeer, met andere woorde, wees sy gebooie hou en te doen. Wat het jy gedink is bekering? Op te hou om jou vrou te slaan, op te hou rook, is nie bekering. Om vader sy gebooie te doen, is bekering. Tot hom. Jy kan het sonder sy gebooie nie doen nie. En daarom het ons elende gemaal, Psalm 106 vers 34, wil net gou-gou daar aansny. Hulle het die volke nie verdelg soos vader Yahweh aan hulle gesê het nie. Ons is op 'n dag so 'n bietjie stout, toe vat ons 'n glyskaal van die volkse getalle, die boervolkse getalle destyds voor die oorlog. En toe sê ons, as die normale aanwas aanbeweeg het, sou ons vandag 30 miljoen boere in Suid-Afrika gewees het. So, wat sê ons?
Democratie is een werktuig in de hand van die Satan geweest om te verhinderen dat jullie volk een volk wordt voor zijn aangezicht. Maar, een, verwijder dan die vreemde goede en die Astartes onder jullie uit. Die Astartes vertegenwoordigt toch die houten klip. Je weet het toch nou met die stadium. Maar hy sê die vreemde goede, dan waker jy dit. In die tweede gebod, je mag geen ander goede voor my aangezicht heen. Staan toch daar? Hy sê verwijder dit, verwijder dit, verwijder dit. Jy kan nie meer aanbid zolang die goed in jou midden is. Verwijder dit. Uit jou kop, uit jou hart, uit jou huis, uit jou land, oral. Kry het uit, kry het weg. En rug jylle hart op Vader Jahwe en doen hom alleen. En dis die voorwaarde om gered te worden. En dan kom ons bij die derde punt. Dan sal jylle red uit die hand van die Filistijne. Toe skryf ek sommer daar achteraan uit die hand van die Kahier in Suid-Afrika. Hoekom? Want hy gaan dit doen. Hy gaan. En ek nie die handjies kry wat om glo. Ah, sy, is dit nie dierbaar nie? Ja, ja. Vind dit aansluiting by Sefanja 3, wat ons nou gepraat het hier, volmaak. Kom ons kyk hoekom. Sefanja 3:19. Sefanja 3:19. Hoe red hy ons? Dis Samuel wat het al gesê het. Lang na Samuel kom Sefanja. En dan maak die raadsbesluit bekend. Hy sê, as jylle my weer aanbid, soos wat ek jylle gesê het om my te aanbid, kyk, in die tyd sal ek met jou verdrukkers handel. In die tyd, wanneer ons sy gebooie hou en dit doen, in die tyd sal ek met jou verdrukkers handel, en die wat krepel sal ek red, en die wat verjaag versamel, so maak tot de lof en tot de eer, wie sy skande oor die hele aarde was. Wat is skande? Wat was ons skande? Ons het nie apart geblei soos Vader ons bedoel het nie. Dis ons skande. Hy sê, gaan dit weer verander. Nou, ek staan vandag alleen hier voor u. Maar ek kan voel in my hart, hoe die wat hier sit, wat saam met my hier is, sê, van hier die naweek af aan, sal ons sy gebooie hou en dit doen. Dis die voorwaarde van die verlossing wat hy vir ons weggedaan het. Prys sy kostbare naam. Wanneer sal dit in volheid gebeur? Wanneer gaan alles volmaak gebeur? Wanneer ons na hom toe teruggekeer het, soos hy gesê het. Ons word sy vergadering. En dan red hy ons. En dan bedien hy ons. Om wat te doen? Om sy offers te dra. En dit is die volgende aanbieding. En dankie.